Goeiedag, lieve vrienden. Ek en jy hoor dikwijls die uitdrukking gerig aan die gemeente of aan die kerk. Bring julle asseblief vir ons hoop. Ek lees in die Bijbel van twee brieven wat twee skrywers aan gelovige mense gerig het om vir hulle hoop te gee in 'n krisistyd. Ek lees in Jeremia 29 dat Jeremia 'n brief skryf aan die gelowiges in ballingskap, aan gelowiges in 'n vreemde land, in 'n vreemde plek, sonder 'n tempel, sonder 'n vaderland. En dan bemoedig hy hulle met die woorde om te sê, God wil vir julle 'n verwagting gee, 'n toekoms. Hoe? Hy bemoedig sy gelowiges om elke dag voluit te leef en met hulle dagtaak aan te gaan. Hy sê vir hulle, bou huise, lê tuine aan, eet van die opbrengs van jou tuine. Bou die gemeenskap op, deur die belange van die gemeenskap te bevorder en die belange van die stad te bevorder en vir die stad en die land te bid. Vriende, meer as 300 jaar later skryf Prediker ook aan sy gelowige gemeente. Hulle is onder Griekse beheer en onder Griekse invloed. En dan bemoedig hy hulle met die woorde om te sê, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Vriende, al twee hierdie skrywers wil die gelowiges in 'n moeilike tyd, in 'n krisistyd bemoedig. Hy wil mense hê wat bly droom, die geloof bou, met 'n verwagting leef, omdat ons weet dat ons toekoms in God se hand lê. Al twee skrywers kom tot die slotsom. In hierdie lewe moet ek en jy die Here dien en sy gebooie gehoorsaam, ongeag wat ons beleef in hierdie tyd. Kom ek bid saam met jou. Here, saam met die lied sing ons, wie hulle laat lei deur God se gees, leer iets van Christen wees. Die Gees leer ons bid, getuig, dien en lief hê, sonder vrees. Amen.